Hallo en welkom hier so by Farm Spice. Ons is vandag hier by Agri HX, nê. Nee. Nou kan ons doen nie net trekkers nie. Voor ons by die trekkers kom vandag en al daai lekker nommers. Jy weet, jy het nou al vergeet om vir jou vrou 'n geskenkie te koop, daai tipe van houe, of jy weet ook nie wat om vir jou man te koop nie. Nou as jy Agri HX toe kom, maak seker, nee, jy gaan hier by Debbie Mouton kom stop, nê. Nee. En dan gaan jy gou 'n bietjie kyk daar, kasse agter daar. Daar's baie cool goed daarin. Check 'n bietjie hierso. Debbie, hoe lyk dit? Fantasties, Andrei. Ek is baie bly om dit te hoor. Sê gou 'n bietjie vir my, verduidelik my gou jou besigheid, wat julle alles doen hier by Agri HX en so voort. Okay, ons is die gehoofborge van die vroue saal. So julle moet asseblief by ons kom draai. Ons het van juwele tot oorlosies hier en van goedkoop tot duur. So jy is meer as welkom om jou vrou te bring om te kom kyk of jouself, want hier gaan iets wees vir jou ook. Nou oké. Okay. So wat ek nou by jou wil hoor, nee, want hier is hierdie goed waarvan jy nou praat, nee, is ek verstaan 'n trekker, maar ek verstaan nie hangertjie nie, nê. Nee. Hoe kyk ek in terme van as ek nou vir my vrou iets wil koop en ek wil haar verras, want dis altyd die moeilikste ding. Ek wil haar nou 'n mooi verrassing vir haar koop, maar nou koop ek nou die verkeerde oorbelle of whatever. Hoe kyk mens na die besigheid? Okay. So natuurlik juweliersware bestaan uit of die silwer of goud. En in goud het jy wit goud, geel goud of rooi goud. So soos jy daar kan sien, jy kyk nou na die geel goud produk daar en langs dit gaan jy die Dis nou daai parelproduk ene. sien. So hopelik ken jy jou vrou se smaak. Maar Dis nou die vraag, gaan dit oor smaak of gaan dit oor gelaat en hoe hulle lyk, nê? Nee? Want dis ook jy weet, party mense het nie geel goud wat saam met hulle gaan of so nie. Daar's hy. My vrou sê vir my wat haar smaak is, maar ek luister nie. Ah. Nee. Dis hoekom ons daar is om jou te adviseer. My personeel het ongelooflike goeie ondervinding. Hulle is al 15, 16 jaar saam met my, so hulle kan jou regtig goeie advies gee. Maar die ding is ook, sou jy nou iets koop vir jou vrou en sy hou nou regtig nie daarvan nie, kan sy dit kom omruil vir iets anderster. Dit is baie cool, nee. So as ek vir jou foto wys, dan kan jy ten minste vir my sê, hoor jy, kyk hierso, hierdie gaan goed gaan, jy wil nie te chunky gaan nie, jy wil die, jy wil daai en daai tipe van houe. Maar aan die einde van die dag gaan dit oor die vrou se smaak. Dit is nie noodwendig om te sê sy hou van iets fyns nie of sy hou van iets groots nie. Dit hang net af van haar smaak, nie noodwendig haar gelaatskleur nie. Wat laat haar goed voel? Wat gaan haar laat soos 'n prinses voel wanneer sy dit aan het? Okay, cool. Awesome. Ek moet met jou kom praat, nee. Asseblief doen. Okay. En dan as ek 'n watch soek of as jy vir jou man iets wil koop, lyk my julle het 'n paar cool goede nog hierso ook. Ja, so ons begin by ons duurste reeks sal wees jou Tag Heuer reeks. So as ek nou wil myself my lyf Formule 1 nou, dan gaan ek nou daai rigting. Hy is nogal die Formule 1 ene daai. Dis sy. En is mans en dames, soos jy kan sien, volledige stainless steel of die twee kleur. En dan het ons natuurlik ander reekse ook, die Herbelin reeks wat verskriklik populêr is onder die dames. Vir die mans op die plaas het ons die Luminox, wat natuurlik 'n baie robust, soos die Engelse sal Dis sê. dis nou daai ene wat hy kan shots vat, né? Hy kan die shots vat, baie beslis, ja. En dan meer jou deftige draoorlosies wat jou Rado Hoe fancy sal ek nou wees met daai besigheid, né? Ja? Baie fancy. Magtig. Dis nou as jy kerk toe gaan, dis. Net so. Luister hierso. Okay, as ek dit nie kan maak Agri HX nie, ek my beste gee om hier uit te kom. Hoe maak ek? Waar kry ek julle in die hande? Fantasties. Dankie dat jy vra, Andrei. Ons is Mall of the North op die boonste verdieping. So is ons ook in Savannah Mall en dan the Crossing Mall in Mokopane, Potgietersrus. Dis waar jy ons gaan kry. Uitstekend. Debbie, dankie Dis- baie. Ek waardeer, dankie, Andrei. Right, so as jy Agri HX toe kom, as jy nie na toe kom, kom hier na toe, dan kuier jy hierso by die Debbie Mouton saal, nê. Nee. Dankie. En dan kry jy vir jou vrou iets nice, nê? Nee? En as jy nou 'n bietjie vashak, dan sê jy vergewe. Right, dis die van Farm Spice af. Sit hulle linkie bo. Julle vir hulle gaan kuier. Tot volgende keer. Groete.